Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe week se les. En vir hierdie voorregheer om deur hierdie lesse te werk. Ek wil bid dat U tot ons hart as alspreek in hierdie week se les dat U ons sal help, Here asb. om aan U voetspore te volg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Sondag 5 Februarie. Noag het genade gevind. En wat baie interessant is, is dat diegene wat die hemelse skatte soek, Gewoonlik hulle is wanneer God geroep word om baie groot en belangrike dinge op aarde te doen. Vraag is, is u gereed om dieselfde te doen? Die les vra ons om kyk na Genesis 6 vers 5 tot 14 en vra hulle watter radikale verandering het oor Noag se pad gekom omdat hy aan God gehoorsaam was? Watter beginsel kan ons hier op onsself toepas? din opsigte van 'n wêreld wat teen 'n naderende ondergang gewaarskied moet word. Nou kom ons kyk na Genesis 6 vers 5 tot 14 en dit lees: Toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat in sy hart gedink het, altyd net sleg was, het dit die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het en daar was smart in sy hart. En die Here sê: Ek sal die mens wat ek geskaap het van die aarde verdel die mens, owelles die fee en die kruipende diere en die voëls van die hemel want dit berou my dat ek hulle gemaak het maar noag het genade gevind in die oë van die Here dit is die geskiedenis van noag noag was 'n regverdige opregte man onder sy tydgenote noag het met god gewandel en noag het drie seuns gehad sem gam en jafet maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van god En die aarde was vol geweld. Toe sien God die aarde aan en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. En God sê vir Noag: Die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom, want die aarde is deur hulle vervul met geweld en kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verderf. Maak vir jou ark van goeierhout. Met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik beskraai. Noah kon sy tyd en sy bronne gebruik het om homself 'n huis te bou of om besighede te begin. Maar hy het gekies om gehoorsaam te wees aan God en 'n drastiese veranderinge in sy lewe te maak. Nou skep te sie glo dat hierdie verhaal van die vloed is 'n mite en hulle hy baseer hulle siening op hulle wetenskaplike spekulasies. Maar hierdie is glad nie iets niuts nie. Want ons lees op Patriarge Profete bladsy 96 wat sê: Voor die sonvloed het die wêreld geredeneer dat die natuurwette honderde jare reeds vasgestel was. Die jaargety het gereeld op hulle tyd teruggekeer, tog nog toe het dit nooit gereën nie en die aarde is deur emis of dou bevochtig. 'n Rivier het nog nooit oor hulle walle gestroom nie, maar hulle waters het veilig na die see gevoer vasgestelde insettings in die waters binne hulle perke gehou. Nou voor die vloed het hierdie mense geredeneer dat 'n vloed nooit sal kan plaasvind nie. En maar hulle bevinding was op 'n foutiewe begrip van die werklikheid gebaseer. En na die vloed sien ons doen die mense dieselfde. Hulle sê nee, dit het, het nooit gebeur nie en hulle baseer ook hulle bevindinge op 'n foutiewe begrip van die werklikheid. En die Bybel sê terecht dat daar is glad niks niuts onder die son, die Prediker 1 vers 9. En die Bybel het presies juis dit ook voorspel in 2 Petrus 3 vers 3 tot 7 wat sê: Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê: Waar is die belofte van sy wederkoms? Want van aan die Vader se omslaap het bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Want moets willig vergeet hulle dat daar van lankal af 'n hemel en 'n aarde wat uit water en dieerwater ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toemaalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Hoe kan ons dan vir hierdie komende vernietiging voorberei? Daar is 'n bewusstellike besluit wat ons moet maak. Dit beteken dat ons die werk waarvoor God ons geroep het, dat ons geduldig sal doen en ons hoop vestig op sy spoedige wederkoms. Ons weet nie wanneer Christus terugankom nie, maar dit maak ook nie saak nie. Wat wel saak maak is dat ons net soos Noag moet doen wat God vir ons vra om te doen. Dit beteken dat ons 'n radikale lewensverandering moet maak. Die vraag aan die einde van die dag vra: "Hoe gereed sal jy wees?" om 'n groot verandering in jou lewe te maak as jy soos in Noag se geval deur God geroep word om dit te doen. Hulle sê verwenk lees Lukas 16 vers 10 wat sê hy wat getrou is in die minste is ook in die groote getrou en hy wat onregverdig is in die minste is ook in die groote onregverdig. En wat hierdie basies vir ons sê is as ons getrou aan die Here gaan wees in die klein dinge, soos die gee van ons tienings en ons offergawe, en die gee van ons tyd. Dan gaan ook ons getrou wees as die Here ons roep om groot veranderings in ons lewens teweeg te bring. En ek glo ook dis U begeerte, net soos wat dit my begeerte is, dat my skat in die hemel sal wees en nie hier op die aarde sal vergaan nie. Mag die Here ons seën dat ons ons skatte op die hemel sal vergader. Dan is so op aarde nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. En ons wil u bid, Here, asb. dat U ons sal help om gereed te wees vir U wederkoms. Hierdie aarde gaan vernietig word, soos dit gebeur het met water, gaan dit gebeur met vuur. Maar Here, U jy het ons soos Noag vooraf gewaarsku. En ons gevra, Heer, om voort te brei daarvoor. Help ons Here asbief dat ons voorbereiding sal gegrond wees op u werke vir die verlossing van siele en nie op die dinge hier op die aarde wat gaan vergaan nie. Wees wat elkeen van ons asbief hierdie res van vandag ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vir die lesse. Alles geskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.